Goeiedag sê geliefdes en welkom by die program van die Here Broodbreek. Hierdie program bied 'n geleentheid vir 'n leier van 'n bediening of afgevaardigde van 'n bediening om die woord van die Here met ons te kon deel, gelowiges sowel as ongelowiges. Vandag het ons vir ouderling Michael Thuis van West Coast Restoration Ministries tesame met pastoor Theo Reynolds van Beacon Church in Langebaan wat 'n bietjie saam ons gaan kom deel uit die profetiese woord van die Here, die Bybel. Goeiemôre, dis vir ons 'n baie groot voorreg om vandag hier te wees en Michael, dis baie lekker dat ek en jy saam kan gesels en ons net vandag kan gedeel met mense. Goeiemôre Theo man, wie wat is my werklik waar net lekker dat mense kan praat met mekaar en dis ek dink die boodskap wat ons graag wil gedeel met mekaar sal wees oor hoop. Ja, die toekoms, ons môre en ons oormôre wat vir ons voorlê. Ja, verseker, ek glo dat net soos ek en jy wil ons mense aanmoedig om hoop te hê. Ek dink dit is 'n boodskap wat ons nodig het in Suid-Afrika. Ek dink dit is 'n boodskap wat ons nodig het binnekant in die Weskus ook. Maar ja, die Here het goed op jou hart geplaas en die Here het goed op my hart geplaas rondom hoop. En vir my sentraal, wat hoop is hierdie versie wat so diep in my hart lê. Die skrif sê dit is uit die boek uit van Johannes hoofstuk 3 vers 16 en 17. Die mooie woorde, God het die mensdom so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het immers die seun na die mensewêreld toe gestuur, om die mense nie te veroordeel nie, maar sodat die mens deur hom gered kan word. Ja. En die mooiheid wat ek hierdie kan kry is dat Elohim, die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, dat so beplan het om te kom na die mense, om die mense om weer en voordat weer hoop te gee. Want die mens was sonder hoop en sonder God. Ja. En dit is so, ek dink dit wat jy deel is so fantasties wat daai gedeelte wat vir my uitstaan is hoe God kom beplan het en dat God is 'n God met 'n plan, is 'n God het 'n doel. En sy plan sal altyd volbring word en sy woord sal vas staan. Ja. En hierdie hoop is mos ons evangelie. Ja. Dis die boodskap wat ons oordra, die ware goeie nuus. Nou hierdie evangelie en die goeie nuus is oordra en hierdie hoop vir ons mense weer vernuut af weer hoop kan gee, is dit omdat mens is geneig daartoe om sy hoop te vestig op ander mense. Ja. Of op self ander dinge in die lewe, wil mense hoop vestig. En ek het iets ook weer baie mooi gelees in die boek van Hebreërs hoofstuk 11 vers 1 sê hierdie mooi woorde, as ons vinnig daar kan lees. Hy sal hierdie woorde sê, hy sê, wat is geloof dan? Dit is 'n vaste versekering dat die dinge waarna ons uitsien, inderdaad sal gebeur. Ja. So, hoop is wat na ek uitsien. Ja. Geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ek hoop. 'n bewys in dit wat ek nog nie kan sien nie. Ja. Nou sê hierdie vertaling, dis hoop is iets wat ek uitsien na, ek verlang daarna, ek smag daarna, iets moet gebeur. En gebaseer op hierdie hoop wat ons in ons hart het iemand gekom om vir ons hoop te gee, om uit te sien na 'n toekoms. So ons het 'n môre en 'n toekoms. En ons hoef nie op iemand anders te fokus te wees nie. Self baie keer in hierdie wêreld het ons rolmodelle, individue wat ons so verafgoed en dan word later gode in ons lewe. En ons hoop en as word gevestig rondom hierdie mense en ons neem ons fokus weg. Waar ons fokus moet wees op Jesus Christus, ons ware hoop van hierdie lewe. Ja. En daai ek hou van daai Afrikaanse woorde, 'n vaste versekering. Jy weet, dis 'n versekering wat nie twyfel nie, maar dis 'n vaste versekering. En het u 'n vaste versekering? En wie is u vaste versekering? En weet jy, ja Michael, dit wat jy sê is so maklik, sit ons hoop in ander mense. En jy weet, so maklik kan die bruid van Christus kom, die mense van Christus, en hulle kan hulle hoop selfs in kerkleiers kom sit. Jy weet, en hoe maklik is dit nie dat ons kan struikel en kan val nie. Jy weet, ek sien reg oor die wêreld, want as ons hoop in ander mense sit, iewers gaan ons mekaar teleurstel, iewers gaan ons struikel en val. En ons hoop is nooit as mense gemaak dat ons hoop horisontaal moet wees in die skepping self nie. Alles in hierdie skepping gaan ons teleurstel. Weet, ons hoop partykeer, ek hoop môre gaan 'n lekker sonnige dag wees. Of tot 'n meer ernstige hoop. Ek hoop die dokter se verslag gaan nie te sleg wees nie. En almal hoop, dis alles hoop wat horisontaal gaan, maar wat jy nou net kon deel het ook is dat ons hoop nie horisontaal moet hê nie, maar ons moet ons hoop vertikaal
vertikale hoop. Dit is hoop wat werklik wat vas staan. Is nie 'n hoop in dit wat geskape is in die skepping nie, maar in die Skepper self. Amen. Ja, Amen. ja. En dit is wat jy nou sê, dat ek net terugdink, as ek nou indink in buite tyd, buite ewigheid, Ja. toe hierdie Vader van ons in sy drie-eenigheid die besluit kon geneem het, om werklik waar vir ons te om vir ons te kom sterf op Golgotha se heuwel, om 'n prys te kom betaal, om die werklike perfekte offer te wees. Ja. Want hier gaan oor perfektheid. En daar was net 'n waarlike perfekte persoon behalwe hierdie persoon wat kan kom Ja. nie. Want geen mens kon vir ons sonde sterf nie. En geen mens kan ons hoop bring nie. Net die Ja. perfekte persoon moes kom om hierdie rol te kom vertolk vir ons, om te kom sterf vir ons. Ja. Verstaan? Ja. En sy perfektheid het kom maak dat ons daardie ware hoop het. En dis waarom die skrif sê, ek gaan heen na my Vader, waar daar baie wonings is. Ek gaan om 'n plek vir julle voor te berei. Ja. So daar is hoop, daar is 'n ewigheidslewenshoop wat ons kry as mens. Nie soos die Ja. vorige mens wat gesterf het en as die einde van alles nie, maar nou sê ons ja, daar is lewe na die lewe. Ja. En dit herinner my wat jy net sê, jy weet, Jesus het gegaan om vir ons 'n plek te gaan voorberei. En dit sluit so mooi aan, Michael, by hier by Romeine 15 wat op my hart is vir 'n geruime tyd al. Romeine 15 hier in die Nuwe Lewende Vertaling praat van 'n toekomsverwagting. Amen. Daai woord toekomsverwagting is ook 'n hoop. Dis ook erfenis wat vir ons voorlê. Dit sê vir ons iets van dit wat Jesus gaan doen het. En hier in Romeine 15 vanaf vers 4 af kom skryf Paulus en hy sê ons moet leer uit wat lankal gelede reeds in die skrif opgeteken is. Die standvastigheid en bemoediging wat die skrif ons gee. Amen. En dis wat jy net nou kom deel het uit Johannes 3:16, uit Hebreërs 11 uit. Die skrif kom gee vir ons 'n standvastigheid en 'n bemoediging. En dit nou, hierdie skrif help vir ons, sê Paulus, om aan 'n toekomsverwagting bly vas te hou. En dan kom hy kom bid in Romeine 15 vers 5. Hy sê, mag God die bron van standvastigheid en bemoediging. Amen. Eers kom hy en hy kom sê, die woord, die skrif wat vir ons opgeteken is vir my en jou, is vir ons 'n bron, is vir ons die standvastigheid. Hy sê dit is vir ons die bemoediging, en dan kom hy en dan sê vir ons, maar weet jy, ons word eintlik herinner aan wat Johannes geskryf het in hoofstuk 1, dat Jesus, hy is die woord, en God is die bron van standvastigheid en bemoediging. Mag hy julle dan nou help om in volkome harmonie met mekaar te lewe. Elkeen met die gesindheid van Christus teenoor julle medegelowiges. Dan sal julle almal in wonderlike eenheid van gees en uit een mond lof aan God bring, die Vader van Jesus Christus, ons Here. Aanvaar mekaar dan soos wat Christus julle ook aanvaar het, en so sal God verheerlik word. En hierin sien ek hoe ons wanneer ons saam staan en ons bou, ons het dieselfde toekomsverwagting, ons het dieselfde standvastigheid, ons God is die bron van hierdie standvastigheid, dan is dit fantasties. En ek wil net afsluit met vers 13. Hy sê, ek bid dat die God wat ons 'n toekomsverwagting gee, wat vir ons 'n hoop gee, deur die geloof julle lewens met blydskap en vrede sal vul. Ja, mag julle lewens tot oorlopends toe vol verwagting wees, vol hoop, wat deur die kragtige werking van die Heilige Gees is. So ons het 'n bonatuurlike goddelike hoop wat God in ons kom insit. Maar wat dink jy, Michael, hoe kan ons hierdie boodskap nog verder gaan uitdra? Want ek dink hier spesifiek in Langebaan ook, daar soveel dinge wat aangaan op die oomblik. Ja, wie wat ek wil sê dat ons, die woord leer ons 'n lewenstyl aanpassing. En die hele woord sal die woord dus eintlik leer dat jy met 'n lewe leef daar vir ons. Nou in die wêreld wat ons bevind, het almal dit kom praat en soos skrif ons ook leer sê, Israel dien my met hulle lippe, maar hulle harte is ver weg van my af. Ons ervaar dit baie keer in die lewenspad dat ons lewe om te leef is nie werklik wat dat die Christendom na vore wil bring nie, want ons lewe teenoorgestelde is wat ons praat en predik. En die oplossing glo ek hierin is dit, dat as net weer die hand in jou eie boesem te steek, jou af te vra, as jy in die binnekamer is waar jy staan,
en nader tot God. Want as 'n persoon hom tot God nader, outomaties gaan die liefde net meer in hom of in haar word vir sy medemens. Verstaan? Ek het nie 'n oplossing nie, ek het nie 'n resep vir 'n ander individu nie. Al wat ek vir 'n persoon kan sê is wie hy ook al is belangrik vir jou om nader tot God. Verstaan? Maak nie ons leef in 'n klug, ons wil valslik voorkom, ons wil voorgee, maar ons loop nie opreg met die wil van die Here en want eerstens is dit as ek tot God nader, gaan ek uitbeeld soos Jesus. Jesus het 'n lewenstyl gaan daar, 'n mooi storie van homself en sy verhaal. Binne sy verhaal kry ek 'n mooi storie waar hy sê toe hy die disippels gaan soek, sê hy as jy by elkeen gekom het, sê volg my. Hy het nie gesê hou op met dit en hou op met dat nie. Hy sê volg my en dan het hy, as hy sê volg my, dan het hy het hy 'n lewe gemodelleer. Hy was die model gewees vir hulle, so hulle moet optree. Verstaan? En in loop van die 3 jaar wat dit aarde was, het hy 'n lewe geleef. En ek dink wat God van ons af verwag, is kom kyk wat by al die goed wat ons rondom ons het en die klomp name en dinge wat ons onsself aankoppel, self in ons verskeie mensegroeperings waar ons onsself identifiseer. Kom ons vergeet daarvan beweging, ons vergeet van dit af. En ons fokus op die Here, kyk na die wil van die Here en leef daarvoor ons en so kan ons mense trek met die geur wat ons gee. Dan ek dink dit is moontlik die oplossing, maar verseker en dat ons in daai harmonie saamleef en ek dink wat ons wil doen is Michael, ons wil vir mense uitnooi ook en ek tel soveel rasse konflik op in Suid-Afrika op die oomblik en mense weet nie meer wie praat die waarheid nie en politikuste sê allerhande goed en ons wil ook gaan en ons wil hierdie hoop gaan demonstreer wat ons in Jesus Christus het en hier in Langebaan besonders kom ons as kerke pogings om 1 keer 'n kwartaal by mekaar te kom om dan nou saam te bid maar ons het gevoel dat nou hierdie kwartaal wat kom, ons wil iets besonders doen op Erfenisdag. En hier is 'n uitnodiging. Ons nooi alle Christene uit, verby grense, verby taalgrense, verby kleurgrense, verby rasgrense, verby denominasies. As jy Jesus Christus volg, dan sê Efesiërs 2, in Christus is ons een nuwe mens. En ons wil hierdie een nuwe mens in Christus, wil ons in die publiek gaan demonstreer en ons wil dit gaan uitleef. En op Erfenisdag nooi ons vir jou uit om saam met ons deel te neem aan 'n 4 kilometer stap deur Langebaan. Ons noem dit 'n stap van hoop. 'n Stap van hoop, maar nie hoop in hoop nie, hoop in Jesus. Is 'n stap van hoop in Jesus. Ons gaan 10:30 die oggend in Langebaan by mekaar kom op die hoek van Antonio Seheni en Oosterwalstraat of as dit makliker is vir jou daar by die taxi ry, oop stuk grond oorkant Pep. En dan gaan ons daar by mekaar kom, 4 kilometer deur Langebaan stap en ons wil net verklaar, ons wil net sê, weet jy wat, vir mense in Langebaan, Jesus Christus is die hoop. En ons wil ons harmonie waarvan Paulus praat in Romeine 15, ons wil hierdie ding uitdemonstreer en terwyl ons dit doen, terwyl ons hierdie aksie en hierdie handeling uitvoer, dan glo ons ook dat iets gaan in die geesteswêreld, geestelike realm gebeur, wat ons eenheid in Christus gaan uitbeeld. So kom, wees deel van ons 24 September, Erfenisdag, 10:30 op die grond oorkant Pep. Ja, ons sien uit na u se koms, soos dat u nou reg genoem het, dat u se teenwoordigheid is belangrik. En u hoef nie perfek op te wees om en sê u solank u dit glo. En ons mate en geloof verskil van mekaar wie ons ook al is. Hang af van ons agtergrond, maar solank u net glo. Kom ons pak dit saam aan en kom saam met ons en kom werk as 'n span, loop saam as 'n span saam en ons glo ons gaan ons doel bereik om vir die wêreld te wys, Suid-Afrika te wys, die wêreld te wys ons is een in Christus. Daar's nie Griek, daar's nie slaaf, daar's nie vrou. Niemand almal is een in Christus en ons het u nodig om teenwoordig te wees om ook die boodskap uit te dra dat ons kan as 'n eenheid saam beweeg. Amen. Maar ek is bly, ek is opgewonde. Ons sien mekaar daar Dinsdag 10:30 om die hoop in Jesus uit te dra. Amen. Baie dankie vir die voorreg. Dankie. Baie dankie vir u koms ook daar. Vriende, geliefdes, kom ons sê dankie vir die Here vir die voorreg wat ons het om sy naam aan te kan roep. Here, u is groot en u is magtig. Here, u woord leer ons dat ons beplan, maar u bestuur. En daarom, Here, bring ons hierdie gedagte, hierdie ingewing, hierdie gemoed wat ons het, Here, om u wil uit te dra en u wil uit te leef, bring ons na u.
En ons vra vir U en U engele, Here, om ons te ondersteun en by te staan in wat ons beplan en wat ons graag wil doen. Here, die 24ste, wanneer ons by mekaar kom, weet ons U gaan teenwoordig wees. Ja, dankie Jesus. Ons loop nie alleen nie. Ons is meer as oorwinnaars deur U wat die krag vir ons gee. Ons is tot alles in staat deur U wat die krag vir ons gee. Ons vra vir U, Here, dat U wil geskied, help ons. En Here, self vir ons wat nog by die huis sal wees, Here, ons wat nou aangeluister het, Here, wat gaan gebeur op die 24ste. Ons vra ook vir U, dat U ons die vrymoedigheid sal gee, om op te kom na die samekoms en in geloof te loop, 'n stap vir Jesus Christus, en in liefde mekaar se hande te kan neem, met die groot doel voor oë, om hoop te kan verkondig, wat ons het vir ons lange baan, vir ons land Suid-Afrika, dat daar is hoop en ons kan as eenheid saam beweeg as kinders van U. Dankie vir hierdie voorreg wat U vir ons gee. Dankie Here. Amen. Here, ons bid, Hemelse Vader, dat deur geloof, soos Paulus gebid het, U ons lewens met blydskap en vrede sal vul. Nie net dit nie, maar dat ons lewens tot oorlopends toe gevul sal wees met 'n toekomsverwagting, met 'n hoop deur die krag van die Heilige Gees. En Abba Vader, baie dankie dat hoop ons lewens binne gedring het deur U genade, en dat hoop 'n persoon is, en dit is Jesus Christus. Hy is ons hoop. In die naam van Jesus Christus, ons ewige hoop, bid ons dit. Amen. Amen. Ons sê dankie aan pastoor Theo en ouderling Michael Thuis vir daardie woord wat hulle met ons kon gedeel het. En ek wil vir julle bemoedig uit Matteus 22 vers 37, waar Jesus sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou siel en met jou volle verstand. Dit is die mees belangrikste wet. En net so belangrik is jy met jou naaste lief hê soos jouself. So kom ons wees lief vir mekaar, geliefdes, en kom ons weet, die Here is lief vir jou.